Hallo julle. My naam is Rene Louw en ek en my man Louw het 'n musiekbediening genaamd G&R Worship. Ons het 3 kosbare dogtertjies en ons is regtig net lief vir Jesus en dit is 'n voorreg vir my om vandag met jou hierdie skrif wat so na in my hart is te deel. Ek wil met julle deel uit Psalm 139. Hierdie Psalm praat David oor hoe hy hierdie ongelooflike openbaring het van hoe God hom sien, van God wat hom aan mekaar geweef het in sy ma se moederskoot, van God wat sy lewensdae geken het voordat hy nog eers gebore was en in God se boek is al sy lewensdae opgeskryf voordat hy nog een uitgeleef het. Hy het hierdie openbaring van God wat hom gesien het en hom gevorm het. En dan sê hy in hierdie skrif wat ek met jou deel In Psalm 139 vers 17, hy sê, hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig is hulle allemaal. As ek hulle sou wou opnoem, is hulle meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. En ek wil jou vra, wanneer los het jy by die Vader gesit? En vir hom gevra, Vader, wat is u gedagtes oor my? Vader, wat is u drome? In Jeremia leer ons dat die Here sê dat hy ken ons voordat hy ons nog gevorm het. So voordat ons nog gebore is, soos David hier praat in Psalm 139 en ek wil jou uitdaag om dit te gaan lees die hele Psalm. Voordat ek nog gebore is, het God 'n plan met my lewe. Het God gedagtes en drome oor my gehad. En wanneer laas het jy by hom gesit en gevra, Here, wat is u drome? Here, wat is u gedagtes oor my? En dan gaan hy aan en ek wil net hierdie laaste stukkie met jou deel. Die einde van Psalm 139 eindig hy so en hy sê van vers 23 af sê hy: Deurgrond my hart o God, deurgrond my hart. Ondersoek my en kom sien my onderrig raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. So ek wil jou uitdaag met 2 dinge vandag. Ek wil jou vra, gaan sit by die Vader 1 en vra om, Here, geef my hierdie openbaring wat David gehad het. 'N openbaring, Here, van u gedagtes oor my, u drome oor my. Here, kom wys my wie ek is. Ons is so nodig om te weet wat die Vader oor ons sê. En dan nommer 2, wil ek jou uitdaag om hierdie te doen en hierdie het al my lewe verander. Om dan voor die Here te kom en te sê, Here, deurgrond my hart. Here, kom kyk, is daar enige iets in my? Het sy sonde of te min openbaring van wie u is of enige iets wat in die pad staan van my om op die pad te loop wat u vir my bepaal het, u beproefde pad. En die Here kom help my, dan sê lei my op u beproefde pad. En ek wil jou uitdaag om dit vandag te gaan doen en maak dit sommer 'n gewoonte in jou lewe. Dit is lewensveranderend. Mag die Here jou seën.